JDLs. Ons is hier by die Peregrine ELR Challenge op Sandstone Valley hier in Limpopo, Alma. Ons is vandag so net so kort van 70 skits, wat die ELR afstand 'n bietjie gaan ander. Ons het twee klasse wat ons skiet, ons het die minor klasse wat om en by 600 meter skiet tot omtrent so 1 myl. En dan het ons die major klas waar die ouens skiet van so 800 meter tot 2.2 kilos. Ons het maar die gewone, die ouens wat minor skiet het gewone 6.5 kreetmoors, hulle het 7 mille. Waar ons gewoond is, die ouens wat major skiet is, gaan groot gewere tot 338 Lapua, van die ouens het 33 XC's, Shytek en so aan waar ons gewoond is. Net bietjie meer oor ons skiet, ons het 5 skietpunte, dat is 4 plaat op wat ons neerset op elke skietpunt. Ons betrek ook ons hoofborge vir die skiet, so met ander woorde skietpunt 1 in hierdie geval vandag behoort aan Gun Warrior, skietpunt 2 behoort vandag aan Brothers Arms, skietpunt 3 behoort vandag aan Kydex Defense, skietpunt 4 behoort aan Delta Optics en skietpunt 5 behoort aan Zeiss Optics. So die ouwens sit hulle goeikies neer, alles wat hulle wil uitstel, en sit vir ons prys op die tafel of hulle dra by op een of ander vorm. So die skietwerk, daar is 4 plate op elke skietstasie. Die minor ouwens skiet die eerste 3 plate, 3 skoot op elke plaat, en die major ouwens skiet 3 skoote op elke plaat, van plaat nummer 2, 3 en 4. Na die tyd gaan ons 'n paar pryse doen, verrigtinge afhandel, en elke ou gaan 'n lekker bord kos kry. Ons het ouwens wat vir ons kuiter hierso, Mgooni, Spitbrine Catering, hulle doen vir ons die goeikies. En ja, verder het ons gister ook afgeskop met de Foster 2 Mile Challenge. Ons het redelijk suksesvol die 2 mile plate geskiet. Was baie impacts gewees, so die skietcompetitie werk is, ons het een afstand om en by 2000 meter, een afstand om en by 2500 meter, een afstand om en by 2800 meter, en dan het ons afstand op 3272 meter. Die ouwens skiet ook daar 3 skote, 3 skote, 3 skote, en op die laaste plaat maak ons het so bietjie makkeliker vir die ouwens, en ons geef hulle 10 skote, bloot eindelijk maar net om genoeg oefening in te kry eventually op die 2 mile plate. Dit is ongelukkige ding wat skaars is in ons land, as die baie skietplekkie, so ons probeer maar op die manier vir die ouwens meer kans gee om die 2 mile plate te kan skiet. Ons sê ook dankie vir Wildland, wat vandag bykie vir ons die goeikies in die tydskrifte sit, en ja, en allemaal wat betrokke is, sê ons dankie. Ek is Pieter Meyer, ek neem deel vandag by die Annie Foster 2 mil challenge hier by Alma in Limpopo. Ek wil mense uitnooi om hierdie skiet te kom doen. Dit is een baie lekker sport, baie challenging. Wat dit lekker maak is, die wind is altyd een verandering wat jy nie kan beheer nie en dit maak het moeilik. En dit is baie lekker om hierdie afstanden te skiet en as die mense inpak kry op 2 mil, dan buiten gogga jou wat niks kan wegvat.
Hi, it's Conrad here from National Cartridge. So I'm here today in Alma, where we have the 2 mile challenge, the Foster 2 mile challenge. The Foster 2 mile challenge we started this year. So it's every 3 months that we're doing it, 4 shoots through the year. And yeah, we're going to do this for the next 2-3 years. I mean, we're trying to grow the sport. You know, there's a lot of ELR and a lot of people with big guns, but they never know where to go and shoot. So this is where you can come. I mean, this venue is fantastic. Come and enjoy it here. You won't find another venue like this. And we hope we see you soon. Ek is Clara Burger, ons is hierso in Valwater. Ons skiet bietjie die Peregrine, sweet spot Peregrine shoot hierso. Is baie baie lekker, die wind neek ons bietjie rond. En hierdie sport is 'n baie lekker sport, is 'n familiesport. Ek sal sê mans, vrouens, kinders. Hierso kom my seentjie nou juis. Bietjie, hier is hy. Hy sal like om saam te skiet eendag. Ons sal definitief weer terugkom. Ek is Dani Koch, ons is vandag hier op Alma in die Limpopo provinsie. Peregrine bied long range shoot hier aan op 'n baie lekker wildsplaas, baie lekker in die natuur. Ons is baie bevoorreg om hierdie venue te gebruik om hierdie sport te bevorder. Dit is 'n sport wat vir alle ouderdomsgroepe daar is om te begin toetree. As julle kan sien, hier is baie jong mense, hier is dames wat dit neel, hier is ouer mense. En ons wil graag hê jy moet meer mense betrokke raak by hierdie sport en 'n tipe van bevorder. Dit is 'n sport wat baie goeie stimulasie vir 'n mens bied. Dit is 'n sport wat baie sosiale bevrediging ook bied. Dit is 'n sport wat uitdagend is. Dit is 'n sport wat ou nogal redelike hoë hoogtes kan bereik.